Goeiedag julle in en ommers. Ons het nou onlangs 'n bietjie in Darling rondgekuier en ons kom toe by Evita se perron aan. En toe ons daar kom, ontmoet ons vir Frits. En Frits vertel vir ons van Tannie Evita, Evita se perron en al die interessante nuus van 'n formidabele mens wat 'n groot impak gemaak het op ons Suid-Afrikaanse geskiedenis. Luister saam en besoek Evita se perron in Darling. Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier heerlik in Darling vandag en julle sal nie glo waar ek sit nie, want ek kan dit amper self nie glo nie. In my jong dae was Evita se perron, of in my jonger dae, die plek waarna ek elke keer toe gekom het as ons aan die Wes-Kaap kom vakansie hou het. Maar vandag sit ek hier met Frits en gesels en hy is die nuwe eienaar. Ja. Van die Evita se perron. Ja, ek en Henkie is die eienaars van die Evita se perron. Fantasties. Nou ja, ek skuif sommer reg want hier kom 'n groot storie. Frits, baie dankie vir julle tyd wat jy Dankie, Anita. aan ons afstaan en bietjie vir ons kykers kom vertel van Evita se perron. Wel, Evita se perron is eintlik in 1903 as Darling se stasiegebouetjie begin. Ja. En dit het as Darling se stasiegebou gedien tot en met die 80s. Ja. Toe alles begin verander en die stasie is toe toegemaak en Pieter Dirk Uys het in 1996 deur die dorp gery en toe kom die gedagte van Darling toe trek en toe kom die gedagte van om 'n teater hier te begin en dit te begin in die ou stasiegebou wat hy toe herdoop het na Evita se perron. En Evita se perron is sedert 1996 hier, so volgende jaar is dit 30 jaar oud. Sedert 1996 en Pieter het begin as 'n teater in die klein stasiegebouetjie en dit het gegroei in die jare. Hulle het aangebou en hierdie deel waar ons ook nou sit waar die nuwe teater is aangebou en waar het dit 'n museum ook geword. Pieter noem dit die Museum Nauseum, want hierso is baie interessante geskiedenis. Hier is moeilike geskiedenis, maar hier is ook interessante geskiedenis en wonderlike goed. Ja. En ons het in 2020 Evita se perron oorgeneem. Dit het toegemaak tydens COVID. Ja. Maar ons het, ek en Hentie, my vernoot, het besef dit is so 'n belangrike versameling vir Suid-Afrika en 'n versameling vir ons land en ons wêreld om te verandering wat 'n mens kan aanbring en jy hoef dit nie deur geweld te bring. Jy weet, Pieter Dirk Uys het deur sy karakter van Tannie Evita Bezuidenhout 'n ongelooflike, hy was die gewete van die volk gewees in die ou dae. En hy is nog steeds, Tannie Evita is nog steeds die gewete van die volk. Jy weet, van hoe 'n mens gedink het, hoe 'n mens dink en hoe 'n mens dinge sien. So dit is hoekom Evita se perron nog steeds vandag oop is. Want dit is eintlik 'n monument van hoop. Ja, dit is 'n monument van hoop. As jy kyk waar ons vandaan kom, waar ons vandag is en waarna ons kan streef vorentoe. Is so. Suid-Afrika is 'n land van verskriklik baie potensiaal. Want die gedagte van die goeie ou dae, jy weet, want die ou dae voel altyd beter. En dan en daar was dinge wat beter was, maar nou stap mens hier so en nou kom jy agter maar die goeie ou dae was ook dalk net ook nie so goed nie. Ja. Maar dit gee jou hoop. As jy dit gee jou hoop en dit gee jou hoop vir 'n toekoms vir ons almal saam in Suid-Afrika. Want dit is tog waartoe ons almal streef. Ja, ons almal wil lewe, ons almal wil hê die kinders en die kleinkinders en die buurman en almal moet gelukkig wees in die land waarin ons woon. En ons moet vooruit gaan. En 'n lewe kan uitbou hierso, is so. Absoluut. Wat beplan julle vorentoe vir die perron? Kyk, ons het in 2020 Evita se perron oorgeneem en hier het baie verander. Die plek moes ons omheind het en ons het Darling Sweet, Darling se enigste toffiefabriek. Ek vir jou nou die proelokaal wys. Lekker hoor. Dankie. So Darling Sweet se fabriek het hierheen geskuif, op produksiekombuis het hierheen geskuif. Ons het ook in 2020 'n handelsmerk begin van Swartland Kitchen, waar ons beskuit bak en koekies bak, tradisionele beskuit en oudtydse koekies. En dit het nou deel van die vesel van die Evita se perron geword. So die produksiekombuise, Darling Sweet en Swartland Kitchen, hou Evita se perron ook aan die gang, want ons Ons ondersteun die perron finansiëel. Swartland Kitchen het ons begin voordat ons die perron begin het. En ons het besluit ons gaan dit hernoem na Evita se perronbakkery vir volgende jaar. So volgende jaar in Maart maand wil ons dit Evita se perron noem, want dit maak sin en dit is 'n geografiese punt. So nog steeds is daar vertonings. Tannie Evita is nog steeds op die verhoog. Elke Saterdag en elke Sondag 12:00 stiptelik. Tannie is baie stiptelik, maar die oud wêreldse theater etiek. Inderdaad. Jy begin 12:00 stiptelik. So dan is hier so vertonings en ons bou dit nog steeds as 'n venue uit waar jy gratis kan kom toffies proe by die Darling Sweet proelokaal. Ons het 'n wêreld eerste beskuitproe wat ons aanbied by die perron. Ek lek klaar my lippe. Ek weet, ek sê jou, ek sê jou. En die beskuit is baie interessant by die perron, want beskuit pas so lekker, want beskuit is iets wat alle Suid-Afrikaners gemeen het. Almal ken Jy weet, jy gaan uit Suid-Afrika uit en mense ken nie beskuit nie. Hierso in Suid-Afrika, of jy nou wit of swart of bruin of Indiër of Engels of Afrikaans of Sotho of Tswana is, Jy eet jy beskuit. ken beskuit. So dis 'n baie interessante koneksie hoe dit gebeur. Nou ja, julle, ons gaan nou verder kuier met Fritz by die ander deel van Evita se perron en ons gaan foto's neem en ons gaan julle oorlaai met al die foto's wat julle kan geniet om na te kyk oor Evita se perron. Ons gaan vir julle al die inligting gee vir die wat julle nie weet nie, kontakbesonderhede, webwerf, al daai goed wat Fritz vir my nou weer gaan gee om vir julle te gee, sodat julle 'n draai kan kom maak wanneer julle in die Swartland is, wanneer julle in die Weskus is, as julle Kaap toe gaan. Hoe ver is Darling van die Kaap af? Ja, so 80 km. Julle, dis Dis niks. minder as 'n uur. En dis 'n mooi En dis rit 'n en jy lieflike sien pad. blomme en dis 'n pragtige rit. Kom maak 'n draai hier by Evita se perron. Dit is 'n plek wat jy jou kinders en selfs jou kleinkinders nie moet laat verbygaan nie. Laat hulle dit kom geniet. Nou ja, dankie Fritz. Dit was lekker om saam met jou op Baie Evita se dankie, perron te Anita. kuier. Dis lekker om julle hier te hê. Nou ja, mooi loop.